Hier is ons tuiste, planeet Aarde. Ons planeet word in twee halfronde verdeel. Die noordelike halfrond of die noordelike hemisfeer en die suidelike halfrond, oftewel suidelike hemisfeer. Wanneer dit somer is in die suidelike hemisfeer, dan is dit winter in die noordelike en andersom. Kan jy op 'n aardbol uitwys waar is jou huis? Woon jy in die noordelike of in die suidelike halfrond? En watse seisoen ervaar jy in watter maand? Kom ons vou die aarde oop. Hier is al die lande en al die kontinente baie mooi uiteengesit. Die aarde word in die middel verdeel deur die ewenaar. Daar kan ons dit nou duidelik sien. Dis die ewenaarlyn. Ons sien die noordelike halfrond en die suidelike halfrond. Weet jy nou al waar woon jy? Kom ons knip gou die aarde middeldeur op die ewenaar, sodat ons 'n noordelike halfrond en 'n suidelike halfrond het. Doen dit gou. Net denkbeeldig. Die noordelike en suidelike hemisfere of halfronde is teenoorgestel. Wanneer dit winter is in die noordelike halfrond, is dit somer in die suidelike. En wanneer dit somer in die noordelike is, is dit winter in die suidelike. En dit beïnvloed watter maand het watter seisoen in verskillende lande. Ons aarde word verdeel in twee dele, noordelike en suidelike hemisfeer. Seisoene word opgedeel in vier groepe: lente, somer, herfs en winter. Die seisoene ruil om in verskillende tye van die jaar. Wanneer dit somer is in die noordelike halfrond, is dit winter in die suidelike en andersom. Watter seisoen beleef jy nou? Hier is dit nou lente. Gedurende die lente maand begin die seisoene draai. Dit begin 'n bietjie warmer word en daar is die pragtigste blomme. Jy kan jou lang jas uittrek en jy kan jou verwonder aan die pragtige lentekleure. Na die lente volg somer. 'N heerlike warm seisoen. Behalwe natuurlik in Antarktika. Dit bly maar nog steeds 'n bietjie koud daar, al is dit in die suidelike halfrond. Herfs. Herfs het die mooiste kleure. Oranje, geel en rooi herfskleure. Die blare val van die bome af. En dan volg die koue winter. Dit sneeu natuurlik nie in al die lande nie, maar al die lande ervaar winter. Lande naby aan die ewenaar bly maar altyd 'n bietjie warmer. Ons weet nou, die aarde word opgedeel in twee hemisfere. Ons kry vier seisoene. Weet jy dalk hoeveel maande is daar in een jaar? Kom ons gaan kyk na die maande van die jaar. Weet jy hoeveel maande is daar in een jaar? 'N jaar het 365 dae, maar hoeveel maande? Twaalf maande in een jaar, 12 maande in 365 dae. Kom ons gaan kyk na die maande van die jaar op 'n tydlyn. Hier is die tydlyn. Ons gaan van die eerste tot by die 12de maand lees. Januarie, Februarie, Maart, April, Mei,
Juni. Juli. Augustus. September. Oktober. November. Desember. Lees nou op jou eie die maande van die jaar in volgorde. Hier is al die maande van die jaar. Hoeveel maande is daar in een jaar? Kan jy nog onthou? Twaalf. Herhaal die maande van die jaar. Noem die eerste en die laaste maand. Januarie en Desember. Watter maand kom net na Junie? Julie. Noem al die maande wat met 'n BER eindig. September, Oktober, November en Desember. Die vier laaste maande.
al die maande wat met 'n A begin. April en Augustus. Watter maand kom net voor September? Augustus. Watter maand is tussen Februarie en April? Maart. Watter maand is die 7de maand? Julie. Watter maand is 11de in die jaar? November. Gedurende watter maand vind skrikkeljaar plaas? Februarie. Wat is die meeste dae wat in een maand is? Een-en-dertig dae. Herhaal gou die maande van die jaar in volgorde. Twaalf maande in die jaar. Twaalf maande om jou tyd te benut. Weet jy wat noem ons hierdie? Dis 'n kalender. Ons kyk sommer na 2020 se kalender. Noem die maande van die jaar. Nou dat jy die maande van die jaar in volgorde ken en weet dat daar 12 maande in 'n jaar is, 4 seisoene en 2 halfronde van die aarde, kan jy makliker elke dag met gemak beplan. Lekker lees en lekker leer.